Goeiemôre, welkom weer op hierdie vrijdagochtend by ons oggendoordenking waar ons bezig is met ons reeks Maria juig. Praat oor die lofsang van Maria, een jong vrou wat die Here geroep is om en gekies is om ma te wees van sy eniggebore seun. Dan sing sy hierdie lied, Lukas 1 vers 46, en Maria het gesê, ek besing die grootheid van die Here. Ek juig oor God my verlosser, omdat hy na my in my geringheid omgesien het. Kyk, van nou af sal elke nuwe geslag my gelukkig noem, omdat hy wat magtig is, groot dinge aan my gedoen het. Heilig is sy naam. Hy bewys ontferming van geslag tot geslag aan die wat hom eer. Kragtige dade het hy met sy arms verrig. Hoogmoedig is in hulle eie waan het hy uit mekaar gejaag, maghebbers het hy van troone afgeruk en geringes verhoog. Behoeftiges het hy oorlaai met goeie gawes en rykes met leë hande weggestuur. Sy dienaar Israel het uit hulp gekom deur te dink aan sy beloftes van ontferming, soos hy dit toegesê het aan ons voorvaders, aan Abraham, en sy nageslag tot in ewigheid. Maria het omtrent 3 maande by Elisabeth gebly en daarna teruggegaan huis toe. Lees weer vers 53. Behoeftiges het hy oorlaai met goeie gawes en rykes met leë hande weggestuur. Soos na die oorspronklike teks gaan kyk, dan staan hier hulle wat honger is, het hy gevoed. Ek wonder of jy en ek al ooit honger was. Regtig honger. So uitgehonger, so smagting na voedsel, dat jy enige iets sou doen vir 'n korsie brood. Ek wonder of jy en ek al ooit 'n pynlike, droë, uitgedroogde dors ervaar. Het dor so vreeslik dat jou uitgedroogde lichaam fisies jou laat huil het in 'n verlange na water. Meer as 1/6 van die mensdom ervaar die verwoesting van fisiese honger en hinkering na water, meer as 15%. Baie meer tref in die aand hulle kussings of sypaadjies met 'n diep, 'n leegte, 'n verlange in hulle ma en hulle monde. Maar hoe skokkend ook al hierdie statistieke is, vreesliker is die wêreldse geestelike honger. Hoe skandalig die hordes van die mensdom wat in oorvloed is, ook al mag wees, geestelike honger is 'n groter gebrek. Ek wil so ver gaan as om te sê, akute, permanente, lichamelike honger is byna onbeduidend in vergelyking met die diep geestelike behoefte van die mensdom. En tog is hierdie diep geestelike honger minder sigtbaar in ons gemaskerde kultuur van vandag. Ja, die mense intense geestelike gebrek word dikwels verberg en vermom en gekamoufleer onder 'n selfgerigte beskermende buitekant. Nou sou ons kon redeneer dat God nie goed is om sulke fisiese tekorte toe te laat. Dat God nie 'n God van genade is as daar 15% mense fisies honger is. Nie, ons kan nie, want God laat toch sy son opkom oor die kwade en die goeie, hy laat het reën oor regverdiges en onregverdiges. Dit is die mense se sonde van hebsig en die mense besonde se sondes van belangeloosheid wat skaarsheid en gebrek in die wêreld toelaat. Dit is die Satan se slenter om die wêreld te besmet
en die nood van nasies en die pijn van mensen te veroorzaak. Ja, alhoewel dit baie werkelijk is, is die fysische nood van die mens een bewijs van een soveel groter gebrek. Een gebrek wat achter gesloten kerkdeure en geestelijke krotte van die wereld skuil. Kan jij en ek redeneer dat God niet goed of genadiglik is om zulke geestelike tekorte toe te laten? Ek hierdie vraag net nog gevra. Nee. Want die woord sê, as jylle Moses gegloeid, het, sê jylle my gegloeid. Jezus het het self gesê. Jezus het gesê, as jylle Moses gegloeid, het, sê jylle my gegloeid, want hy het van my geskryf. Die Bijbel is die boek in die wereld waar die meeste versprei word. En toch bly die woord van God onoopgemaak en ongelees en stofferig. Baie keer soek die Bijbel om kodes te ontdek en tekens te ontdek. Jesus het in sy tyd gekom en die mense om hom beskuldig. Ja, iets van iets wat ook die kerk vandag besmet. Hy het gesê, julle deursoek die skrifte want jylle dink dat jylle die eeuwige lewe daarin het. As baie mense wat kerke bywoon, jy en ek ook, kerke waar genade seëninge oorvloedig moet wees, toch word jy en ek nie gevoed nie, toch voel dit baie keer vir jou en my vir ons leeg weggestuur nie. Toch is mense nie beter nie, ook nie gelukkig nie, ook nie tevrede nie, ondanks die voorreg wat jy en ek het. Dit is omdat jou en my hart lauw is, teenoor die Here van ons redding. Hoe dikwels het jy en ek as mens nie ons eerste liefde vir die snuisterye van die wereld, die vleispotte van Egypte, gelos nie? Heere kom en hy sê, kyk daar kom daar, dat ek 'n hongersnood in die land sal stuur, nie 'n honger van brood of 'n dors na water nie, maar 'n hongersnood om die woorde van die Here te hoor. En ja, hier waar ons in die grendeltyd is, het ons dalk 'n bietjie iets daarvan ervaar, waar ons nie weer almal so vrylik kan kerk toe gaan. Ons eie gemeente se deure is nog toe, want ons gebou wat ons gebruik is ontoeganklik. Maar nou kom die vraag vandag, lê dit op die skouers van die predikant of die onderwijzer of die ouderling? Nie as Maria se wonderlike woorde verstaan word, reg verstaan word nie. Want sy kom sê, hy het die hongeres gevul met goeie dinge. En die rykes het hy leeg weggestuur. Nie die las van die verantwoordelikheid vir geestelike voedsel lê en ja, sal vir altyd op elke individu lê, op jou en op my. Hierdie geestelike gebrek moet in elke persoon vasgelê word. Elke man en elke vrou het 'n keuse tussen hongersnood en volheid. Elke man en elke vrou het 'n keuse tussen geestelike hongersnood en geestelike volheid. Want daar sal een tyd kom wat die wereld nie meer die gesonde leer sal verdra nie. Wat die wereld volgens hulle eie begeerlikhede vir hulle self leraar sal oprig. Wat sal preek wat hulle behoor. Heere God kom vanoggend en hy kom sê, by monde van Maria, hy dek sy tafel met 'n groot oorvloed, selfs in die teenwoordigheid van ons vyande. Maria het dit gesing. Hy kom vul die hongeres, die geestelike hongeres met goeie dinge, want elkeen wat 'n honger na die Here het, elkeen wat smag na die Here, aan hom sal gegee word, en hy sal meer oorvloed hê. Jesus het ook gesê, elkeen wat nie het nie, elkeen wat nie geestelik honger het nie, van hom sal ook weggeneem word. Maria het gesê, en die rykes het hy weggestuur. Heere Jesus het vir ons kom sê, dat
dat ons arm is altijd bij ons alleen. Jezus het ons gesê om die honger is te voed, ongeacht wat ons in die fysische wereld is, of jij nou honger is. Jy en ek moet ook onthou, dat ons geestelike voedsel vir ons die belangrijkste is. Daarom moet ons onophoudelike gebed wees. Vader, hou my honger vir U. En dan weet ons, Hy voed ons. Kom ons bid saam. Onze liefdevolle God en Hemel Vader, hoe wonderlik, Here, om uit U woord, uit een klein gedeelte soveel seëninge te kan ontvang. Ja Vader, uit 11 verse uit die ganse Bybel praat U nou al vir 'n week lank met ons, openbaar U Uself aan ons, ook vanmôre, waar ons moet kom erken dat die wêreld geestelik honger is, en ja nog moeiliker om te erken dat ek self ook geestelik honger is. Daar is 'n smagting na U woord en U teenwoordigheid, en gee Here deur die Gees dat daardie honger net groter sal word, maar ook dat ons Here sal sien dat U dit voed. Dankie Here Jesus dat U vir ons gesê het, ek is die brood van die lewe. Dat U vir ons gesê het, my liggaam is gebreek vir jou, my bloed het gevloei vir jou, neem, eet, drink. Dat ons dit in een nagmaal kan herdenk, as U kerk. U seëninge is so ryklik, maar ons verantwoordelikheid is groot, Here. Verantwoordelikheid om te sê dankie, dit te leef, dit te deel, met die wêreld wat honger is. Seën ons vandag, Here, in Jesus se naam alleen. Amen. Sing vanmôre die psalm waar ons sing van daardie smagting, Psalm 42 vers 1. Dus mag elkeen van ons vandag werklik waar ons beweeg besef hoe die Here sorg. Mag ons elkeen leef met daardie honger na sy teenwoordigheid. Mag ons dit ook dan aan 'n wêreld wat dit so nodig het uitdaag. Maandagoggend gaan ons vir die laaste keer stil staan by die lofsang van Maria en ons lees weer Lukas 1 vers 46 tot 56. Mag elkeen 'n geseënde naweek hê. Geseënde Sondag hê waar ons dan ook inskakel by dienste waar die Here homself en sy wil in jou en my openbaar. Ons sien mekaar maandagoggend om 9:00. 6:00, ekskuus.